Geseënd is jy wat hier luister. Soos ons vroegoggend vandag op die plaas ry, verby die grensdrade, die son is nog laag, mis hang liggies oor die veld, dit is bewolk, die draadlyne strek ver oor die horison, reguit, duidelik. Hierdie grense is nie net draad nie, hulle vertel 'n storie. Hierdie grond het 'n geskiedenis, 'n erfenis, stories wat lank voor ons begin het. Elke paal wat ingeslaan is, was 'n verklaring. Hier behoort iets. Hier is 'n erfdeel. En terwyl ons so langs die grense ry, kom die woorde van Romeine 8 vers 17 by my op. En omdat ons kinders is, is ons ook erfgename. Ek laat daardie woorde insink. Erfgename. 'n Erfgenaam hoef nie te beklei om in te kom nie. Hy hoef nie elke maand te wonder of hy nog mag bly nie. Hy hoef nie sy plek te verdien nie. Hy behoort reeds. En ek besef iets wonderliks, dat ek leef nie partykeer ek leef partykeer soos 'n geestelike huurder, asof ek elke dag moet bewys ek mag hier wees. Asof God dalk môre sy besluit oor my kan verander. Maar die skrif sê nie ek is 'n huurder nie. Dit sê ek is 'n kind. En as ek 'n kind is, dan is ek 'n erfgenaam. Wat aan die Vader behoort, raak deel van my toekoms. Sy beloftes, sy koninkryk, sy hoop. Ek is nie 'n buitestander wat by die draad staan en inkyk nie. Nee, ek is binne in die grense van genade. Ek behoort hier. Nie omdat ek alles reg doen nie, nie omdat ek nooit foute maak nie, maar omdat ek familie is. En soos daardie grensdrade wat lank oor die velde strek, reguit, is my identiteit duidelik afgebaken. Ek is 'n kind van God. Ek is 'n erfgenaam. Ek behoort aan hom. Shalom.